Hartlik goeiemôre aan almal wat vanoggend inskakel. Wat 'n lekker voorreg om dan ook met mekaar saam op hierdie manier vanoggend die gemeenskap van die gelowiges te mag ervaar. Liewe kind van die Here, kom ons sit sommer net daar waar u sit en inkyk en luister en dan maak ons die oë toe. Ere aan God in die hoogste hemele. En hierdie God is God ons hemelse Vader. Ons Here Jesus Christus, ons verlosser, Immanuel met ons. En God die Heilige Gees, wat vanoggend hier by my en ook daar by jou is. En mag dit so wees, dat elkeen van ons dan, wanneer ons sê ere aan God in die hoogste hemele, vanoggend sy vrede en sy welbeha in ons lewe ervaar. Mag dit vir jou, vir my, vir elke kind van die Here so wees. Amen. Geliefdes, lekker voorreg om vir mekaar dan vanoggend so te mag groet met genade en liefde en vrede vir jou van God ons hemelse Vader, die Here Jesus Christus jou verlosser, natuurlik ook God die Heilige Gees wat ons saam bind vanoggend. Ons lees uit die wonderlike boek van Genesis. En dit is ons nou sommer daar heel in die begin, wanneer ons Genesis oopslaan. Kom ons slaan oop daarso by Genesis hoofstuk 19, en ons gaan saam lees so vanaf die 12de vers, maar voor ons daarby kom, kom ons begin eers dan met die inleiding. Dit is natuurlijk advent, en is vreemd om hierdie gedeelte uit Genesis te lees, maar ek weet sommer, hier gaan dadelijk die draad optel. Ons begin volgend met die thema van die boodskap, en die thema van die boodskap is as volg. Ek, het weer hierdie smagting, hierdie diepe behoefte, om weer na Kersfees te kyk en Kersfees te beleef, en verwonderd, verstom, soos 'n kind my te vergaap, aan die kosbare, die misterieuse, en die wonder van Kersfees. Nou, wat is dit wat hierdie mysterie, hierdie wonder kom steel het? Wat maak dat, soos die jare aanstap en ons ouer word, ons eindelijk Kersfees, die Christusfees, in 'n sekere sin, nie meer op dieselfde intensiteit beleef, op dieselfde diepte vlak, soos wat ons onself verstom en vergaap het, toe ons kinders is nie? Kan ons as kerk, as gelowiges nie in hierdie tyd weer vra, Here, maak dat ons die diepte, die ware diepte van Kersfees, so sal beleef dat ons absoluut verstom is daaroor, dat ons onsself vergaap oor u goedheid en u liefde wat hierin verpak is. En geliefdes, kom ons begin dan volgende keer vir mekaar te sê, wat is dit wat hierdie wonder kom vat, kom steel, in die agtergrond skuif, in die skadu plaas. En dan sê ons mekaar, dit is eintlik 'n klomp stemme, wat baie hard in ons ore kom influister. En hierdie fluistering raak so hard, dat ons naderhand nie meer die stem van die Christusfees se diepte erken en hoor, soos wat ons behoort nie. En daarom loer ons volgend na hierdie stemme. Die eerste ding wat ons mekaar sê is natuurlik, dat ja, daar is een stemmekie diep in jou eie hart en jou eie gees wat met jou praat en sê, maar as kind was jy ontnugter, want jy het in sekere sin die wonder van Kersvader en geskenke en natuurlijk die koekies en die melk wat jy vir Kersvader uitgesit het beleef. En ons wil het nou nie vir al die kinders wat ook volgend as gesin of deel van 'n gesin inluister kom bederf nie, natuurlijk nie, maar jy weet waarop sin speel ek. Die dag toe jy agterkom, pa en ma, oupa en ouma, het natuurlijk hierdie hele traditie op 'n sekere sin opgemaak. Dit was nie waar nie. Daarom is daar jou stemmetjie wat nie jou vra, maar as dit dan nie alles waar is nie, wat van die res? Is dit waar? Is dit nie ook net menslike versinsels nie? Kan ek het glo, kan ek het regtig glo?
En dan natuurlik, wanneer ons volwasse is, soos nou, en ons stap in die winkels en in die inkopiesentrums, dan beleef ons, daar's 'n bepaalde atmosfeer tans in hierdie December maand, in adventstyd, in die winkelsentrums. Hulle speel mooi kersmusiek, almal is vriendelik, daar's 'n gemoedelikheid, daar's verdraagsaamheid, almal wil help, almal wil behulpsaam wees. En hulle gaan so ver as om jou te laat verstaan, hulle bied aan jou spesiale winskope aan, met die doel om jou te help in hierdie tyd van swaar kry, vir mense wat op hierdie stadium min het. Ja, kyk hierdie pragtige aanbiedinge, maar eintlik raak ons diep daarvan bewus dat dit alles is eintlik oneg. Die wêreld is oneg as dit by dit kom, nê. Dis oneerlik in 'n sekere sin, dis alles aangesit, dis plastiek, want eintlik lê die motief daar agter net om geld te maak. En dit laat jou weer eens vra, hoe eg is alles? En dan sê ons vir mekaar, daar is stemme wat inspeel. En daarom hierdie kort verhaaltjie, en jy kan dit gerus gaan kyk, ons sal Sondag in die erediens ook so 'n bietjie daarvan op die groot skerm wys. Hierdie kinderverhaal met die naam van Chicken Little. Chicken Little stap in die bos en dan val daar 'n akker op Chicken Little se kop. En dan is Chicken Little oortuig daarvan dat die blou lig, die hemel, is besig om te val. En dan kry Chicken Little dit in sy kop om vir die koning te gaan vertel hiervan. En soos wat hy stap, kom hy dan nou eers by die eend verby, en dan vra die eend vir hom, nou waarheen gaan jy? En dan sê hy, nee, dakkie lakkie, ek gaan nou vir die koning vertel, die lig is besig om te val op ons almal se koppe. O nee, sê dakkie lakkie, ek kom saam. En so stap hulle aan, en so raak hierdie groepie al groter en groter en groter, tot hulle op die einde van die dag by die jakkals kom, by Foxy Loxie. En Foxy Loxie sê vir hulle, nou waarheen is julle klomp op pad? Dan sê hulle, nee, ons gaan vir die koning vertel, die lig is besig om op ons almal se koppe neer te daal. En dan sê hy, maar weet julle waar bly die koning? Nee, sê hulle het nie 'n idee nie. Dan sê hy, maar hy weet. Hy sê, stap agter my aan, volg my stem. En dan stap hulle agter hom aan, en wat gebeur op die einde van die dag? Hy vat hulle natuurlik na sy huis toe, en dan maak hy hulle toe in die huis. En niemand het hulle ooit weer gesien nie. As jy na die verkeerde stem luister, dan kan dit katastrofaal wees. Dit kan die dood van jou geloof beteken. Geliefdes, en daarom is dit belangrik dat ons vanoggend dan daaroor praat. Die stemme van buite af kan tot die dood lei. En daarom maak dit sin as ons vanoggend vir mekaar sê, na wie se stem luister jy? Watter stemme laat jy toe om ook in hierdie adventstyd in jou oor te kom fluister? Kom ons maak God se woord oop by Genesis 19 en ons gaan daar saam lees vanaf die 12de vers. En dan begin dit in vers 12 met die mans. En dis natuurlik die twee engele wat die Here gestuur het na Lot en sy gesin toe. In die agtergrond, dit is oomblikke, mense wil amper sê minute, voordat God dan besluit om Sodom en Gomorra te vernietig. Vers 12, die mans, dis die twee engele, het by Lot, wat by Lot was, sê toe vir hom, wie van jou mense is nog hier? Skoonseens of seuns of dogters of wie jy ook al in die stad het, vat hulle uit die plek uit. Ons gaan hierdie plek verdelg. Daar is 'n groot geroep by die Here oor die plek en sy mense. En hy het ons gestuur om die plek te verdelg. Lot het toe vir sy aanstaande skoonseens gaan sê, kom uit hierdie plek uit, want die Here gaan hierdie stad verdelg. Maar hulle het gedink, Lot maak 'n grap. Vers 15. Toe die dag begin breek, het die engele hom aangejaag en gesê, kom nou, vat jou vrou en jou twee dogters wat by jou is, anders sterf jy wanneer die stad sy straf kry. Vers 16, toe Lot nog talm, het die twee mans hom en sy vrou en sy twee dogters aan die hand gegryp en hulle uit die stad uitgevat, want die Here het hom oor Lot ontferm. Nadat hulle vir Lot hulle buite die stad gebring het, sê een van die mans vir hom, vlug vir jou lewe. Moenie omkyk nie, moenie ergens in die vlakte vertoef nie, vlug berge toe, anders word jy omgebring. En dan lees ons eers bietjie verder, vers 23, net toe die son opkom, het Lot en Soar aangekom. Toe het die Here swaal en vuur van hom af, uit die hemel uit,
laat reën op Sodom en Gomorra, vers 25, en God het die stede en die hele vlakte verwoes en al die inwoners om die lewe gebring. Selfs die plante in die omgewing is uitgeroei. Lot se vrou het omgekyk en sy het in 'n soutpilaar verander. Tot sover. Die stemme wat in fluister, soms baie keer hard in jou lewe in roep, kan selfs tot die dood lei. Geliefdes, in hierdie kerstyd, in hierdie adventstyd, praat ons dus oor wat is die stemme wat die kersfees ervaring, die Christusfees ervaring in jou eie hart en gees en siel, kom uitdoof. Dan sê ons mekaar, die stem van die wêreld. Wanneer ons mooi kyk na die stem van die wêreld, dan sien ons dat die wêreld in 'n sekere sin, ja, die Christendom nie ernstig opneem nie. Hulle spot met ons. As mens na Europa kyk, dan sien 'n mens dat Europa prontuit sê, ons is post-christelik. Ons glo nie meer hieraan nie. Glo julle regtig nog dit? Dis airy-fairy. Glo julle nog aan 'n maagdelike geboorte? Enige een in sy normale verstand kan ons nou nie meer aan dit glo nie. Dis net fabels, dis opgemaak, dit kan nie wees nie. Dan sien ons statistieke, en ek het so paar statistieke neergeskryf, land soos Denemarke het op hierdie stadium maar 8% Christene. Switserland 9%. Die Tsjechiese Republiek 7%. Dit laat my so dink aan Lot wat by sy aanstaande skoonseuns kom, dan sê hy kom saam en hulle het gedink hy maak 'n grap. Hulle dink hy spot. So is dit waar met die wêreld wat inluister en influister op die Christendom en sê, ach nee wat, jylle kan seker nie meer dit glo nie, dit kan nie waar wees nie. En hierdie stem plaas nog een saaikie van vertwyfeling. Dan lees ons natuurlik ook daar in vers 17, daar is iets soos die stem van vrees nie waar nie. Mens sien dat, joh, die Here op hierdie stadium die hele stad en die omgewing gaan verwoes, en vrees is natuurlijk een geweldige motivering, en wanneer Lot se vrou, wat nie soos sy skoonseun spot nie, maar die benauwdheid, die dringendheid in haar man se oë sien, dan pak die vrees haar teen een beet, en sy beweeg saam met hom uit die stad uit, want vrees is een geweldige motivering. Ek dink terug daaraan toe ek nog 'n jong man was, toe was dit baie gewild om te preek oor, jy, as jy verlore gaan, dan gaan jy hel toe. Anders gesê, een van die dominees het dit so mooi gesê, draai of braai. En vrees was die motivering. Straf was die motivering. Die Here gaan jou op die einde van die dag uitdelg. En vrees is natuurlik iets wat op die einde van die dag nie hou nie. Vrees is nie die motivering wat jou op 'n lang termyn aan die Here sal laat vashou en in jou geloof gaan dra nie. Vrees is 'n negatiewe en 'n ja, 'n vrees aanjaande motiveringsmeganisme wat by niemand van ons hou nie. Want wat gebeur? Jy vlug uit, net soos hy uit die stad uit, en wanneer sy uit die gevaar sone uit is, dan kyk sy om, geliefdes, wanneer die Here Jesus homself oorgee om aan die kruis te sterf, dan doen hy dit nie uit vrees vir sy vader nie. Wanneer hy die vrees wat hy het vir die gramskap van die wêreldse sondes deur sy vader op hom neem en bereid is om die kruis op te neem, dan doen hy dit nie uit vrees nie, maar uit liefde vir sy vader. Liefde moet die motivering wees. Daarom, wat is die stem wat influister by jou en by my, as dit by ons geloof kom, is dit vrees? Want vrees gaan nie lang termyn jou geloof standvastig laat vasstaan nie. Dan natuurlik die stem van onmiddellike oorlewing, nie waar nie. Daar gebeur tans dadelijk iets in jou lewe en dit impakteer, en dan maak dit dat jy nie hierdie moment kan hanteer nie, en jy soek verligting en ontsnapping uit die moment uit. Die swaar en die seer en die lyding van hierdie oomblik is te erg, en daarom wil jy die onmiddellike ontsnap,
Weer eens, mens dink aan Lot se vrou wat uit hierdie omstandighede wil wegkom, nê? En sy sal enige iets doen dan op hierdie stadium om daaruit weg te kom, en sy volg haar man en hierdie twee engele uit die stad uit. En dis typies ons, wanneer ons hoor, dit gaan nie goed met ons in argument, onthalwe, ons gaan dalk ons werk verloor, of ons het ons werk verloor, of ons kind is in die hospitaal ernstig siek, of ek word gediagnoseer met 'n terminale siekte, dan, wat doen ons? Met eens keer ons terug na die Here. Dat laat mens so dink aan die volk in die Ou Testament, nê? Wanneer die dinge verkeerd loop, dan gaan hulle terug na die Here toe. Maar dan sien ons weer eens, die moment wanneer dit beter gaan, dan raak hulle weer afvallig, want dit is nie die regte motivering nie. Hierdie stem wat na jou toe kom en sê, ja, jy kan dit nie langer hou nie, draai na die Here toe, kom, is ook een stem wat natuurlijk daarop so staat maak, dat het langtermijn is. Maar as dit in jou hart is, net om van jou context te ontsnap, gaan dit natuurlijk nie hou nie. Dan lees ons verder, dat is natuurlijk hierdie stem, die stem van alles wat jy nabij in jou hart hou, alles wat jy koester, alles wat vir jou kostbaar en spesiaal is. En mens dink bijvoorbeeld, hier is typisch aan Lotse vrou, nie? Wanneer sy weg is uit die stad uit, is dit wat nabij in haar hart is, haar huis, haar mooie kleren, haar juwele, haar vriendinne, haar toekomstige skoonseuns, al haar mooi goeikies wat sy oor jare by mekaar gemaakt het, dan kyk sy om, want die stem roep hart, ons aardse besittings, dit wat hier op aarde vir ons kostbaar belangrik is, jou levensmaat dalk, sy volg ou Lot, vir ene rede, dis haar levensmaat, miskien sit hy vanoggend in die kerk, of sit hy voor die televisie en kyk na hierdie uitsending, om hy levensmaat tevrede te stel, jy sit al daar, omdat papa en mama gesê het, jy moet daar sit, jy is nie daar, omdat jy regtig daar wil wees nie, jy is daar terwille van die verhouding, wat jy eintlik maar wil beskerm, en dan lees ons hierdie stem van, terwille van die vrede in die gesin, word mettertijd uitgedoof, dit is nie standhoudend nie, dit dra nie genoegsame water nie, waterstem is die stem, wat dan rarig praat, die stem, wat vir jou en vir my, onophoudelik, sal bly dra, dit is die bonatuurlike ingrype van God alleen, en ons sien, dis wanneer hierdie twee engele, bonatuurlik, wanneer Lot naraak nie meer wil luister nie, hy het te lang talm, wat doen die engele? Hulle gryp hulle letterlik aan die hand, en hulle sê, nou kom, bonatuurlike ingryping, en dis wat Kersfees is, Kersfees, die Christusfees is een bonatuurlike ingryping van die Here in jou en my lewe, en dis eers wanneer ons dan gehoor gee aan hierdie stem, van die levende Here en God, wat op een bonatuurlike manier, ook in die Kers gebeur, God by ons, Immanuel, op jou leven inspeel, jou letterlik aan die hand vat, en influister in jou hart en jou geest, dier die Heilige Geest, dat jy en ek kan weet, soos nou hierdie stem luister, sal Kersfees nooit sy wonder verloor nie, sal ons geloof oor lang termyn nie wankel nie, geliefdes daarom, mens lees bijvoorbeeld Romeine 5:5, dat daar staan, want God het sy liefde in ons hart uitgestort, deur die Heilige Gees, wat hy aan ons gegee het, met ander woorde, die Heilige Gees, is in jou, in my, en op grond daarvan, is dit 'n bonatuurlike ingrype van God, wat dan met jou praat, ons dink aan Johannes 16:8, en wanneer hy kom, dis die Heilige Gees, sal hy bewys, dat die wêreld skuldig is aan die sonde, en, dat die reg, aan my kant is, en dat die oordeel my toekom, wat lees ons hier so? Ons lees dus, dat een ek, diep onder die indruk kom, van ons eie oortredinge, en ons eie tekortkominge, en ons sonde, alleenlik, deur God se Heilige Gees, wat op jou en my lewe inspraak het, as ons dit toelaat, daarom, soos mekaar kan sê, wanneer Paulus daar in 1 Korinthe 12 vers 3 kom, en hy vir u en vir my sê, ons kan alleenlik sê, Jesus Christus is Here, deur die Heilige Gees, wat dit vir ons moontlik maak, dan sê ons mekaar,
Luister na die stem van die Gees. Luister in hierdie adventstyd na die stem van die Here. Die bonatuurlike. Moenie jou oor uitlewer vir en uitleen vir allerhande ander stemme nie. As u en ek weer wil verstom staan oor Kersfees, oor die Christusfees, dat die Heilige Gees inspeel, jou oortuig daarvan, dat ek en jy vol sonde is, en dat ons die Here teleerstel dag vir dag, en dat ons eintlik daarom na Kersfees kyk, as die grootste geskenk in my lewe, in jou lewe. En hierdie sondebewustheid kan alleenlik kom deur die Gees, bonatuurlike ingrype, luister na daai stem, en dan besef ons, sonder hierdie geskenk is ons verlore. En eers dan, verstom en vergaap, en verwonder ons ons weer, oor die wonder van die Christusfees. Mag dit vir jou en vir my so wees. Ontvang die seën van die Here. Die Here sal deur sy Gees, ook in hierdie adventstyd, in hierdie Christusfees, en Kersfees, jou op 'n bonatuurlike manier styf teen sy Vaderhart kom druk. Mag dit regtig vir jou en vir my so wees. Ons bid dit vir mekaar. Amen. Jesus.